What you mean? Never worry about. I be coming home every night. She's the type of woman. This for the diamond. Baby, you're a star. Know you are. Kom ek vertel jou bietjie 'n storie van my life. Ek het gehuil elke aand want ek bly fight. Nou sit ek hier met gedagtes wat ronddwaal. Baie keer gefail en toe dink ek dat ek gaan val. Ek is in my teenagers, but ek besef dit. Dit is gevaarlik hier buite, dis hoekom ek bid. Julle het vir my gejudge, gesê ek is niks werd. Nou wys ek julle op 16 is ek 'n ster. Baie deur gemaak met my moeder van kleins af. Sy het vir my gesê, "Tenien, ook bly af, kyk agter teken en maak hom 'n priority." Altyd was ek klein en toe verstaan ek niks nie. Ek is op my uit wat ek weet wat is right en wrong. Bro, ek vat 'n pen en paper, dan skryf ek maar nou 'n song. Ek en my boeties Kiano en Connie wat my support. Hulle het vir my gesê, "Don't give up and put your faith in God." Baie mense vra my, hoe kry ek dit reg om so te skryf? Ek kan nie help nie, dit is facts en ek kom straight. Dit het my tyd gevat om te realize hoe die wêreld is hier buite is net nice. Story van my life. Kap safe, ek is alright. Die is die story van my life. Kap safe, ek is alright. Die is die. Julle het gesê te nee, nou gaan dit nie maak nie. My respons was ek worry nie wat die praat nie. Julle het gesê ek gaan nêrens wees in die lewe. Nou wat ek op is, soek almal kan maar vrede. Ek sê dankie vir Laika en sy het goeie vriende kom deur. Op 'n rough tyd my ma het my groot gemaak met die mindset. Dan nie nou bly strong, alles ek weg. Al wat ek wil doen is om my tannie trots te maak voor ek vir myself kan sê te nee, nou is laat. Ek beloof een dag gaan julle my ken. I built myself from under since I was 10. Baie negativity was in my lewe. Die swaarste jaar vir my was dan receiver. Okay, you're right, my mother wasn't the best, at least she never made me feel like I was a piece. Made mistakes and people started judging. Sy het misbruik. Now why you making it a big thing? Op 16 trek my ma uit wat die ferry. Dit het my gebreek, bro, that shit was Die is scary. die story van my life. Kap safe, ek is alright. Die is die story van my life. Kap safe, ek is alright. Die is die. Dankie goed boy, jy het my al die ways gewys. You made time with it even though it took days. Ek het begin in 'n garage met 'n ply en 'n pen. Toe sit ek maar stil met talent, hier diep in die glen. Ek het getrek van huis tot huis, dit was swaar. Dankie vir al my vriende, ons bou mekaar. Hulle het my deurgedruk en vir my geondersteun. My ouma het my getreat, like ek was haar eie seun. Van kleins af gedroom om 'n rapper te wees. Om 'n mic op te tel en te sing was my fees. But ek het it overcome en ek is nou op die stage. Baie mense het gedink dat dis net 'n phase, ek maak klaar. Dankie vir al die support, iets wat ek soek, eendag gaan ek dit kan afford. Is jou eie familie wat jou wil afbreek. Hulle wil jou nooit sien, wen het in die rug steek.